Ons praat oor die genesingsbediening van die Here Jesus en vandag oor besetenheid. Goeiemôre, hartlik welkom om jou saam met ons te hê. Besetenheid in die tyd van die Here was 'n baie algemene toestand. En vandag word dit dalk nie heeltemal so verstaan nie. Daar is ander diagnose wat gemaak word en beskrywing van die siekte, maar in die tyd van die Here was daar verskeie mense wat as besete beskryf is. Daar was 'n man in Gadara of Gerasa wat in Matteus 8 en Markus 5 ensovoorts beskryf word. Daar was die dogter van die Kanaanitiese vrou in Matteus 15. Daar was 'n seun in Matteus 17. In Kapernaum se sinagoge was daar 'n besetene binne in die kerk in Markus 1. En baie interessant dat daar ook teen twee belangrike mense 'n beskuldiging gebring was dat hulle besete is. Johannes is beskuldig dat hy besete is en daar is 'n beskuldiging teen Jesus gemaak dat hy besete is en van besetenheid genesings maak deur die bose geeste. So dis 'n verskriklike veralgemening. En ek dink ons sal vandag bietjie anders daarna kyk. Die Griekse woord is daimonizomai wat beteken om beheer te word deur 'n demoon. Daar word ook gepraat van selinatso wat eintlik letterlik beteken to be moonstruck. Dit kom van Selene wat die Grieks is vir die maan. En dit is ook waar die woord epileptiek vandaan kom of lunatiek in Matteus 4 ensovoorts en epilepsie is almal woorde wat hier vandaan afgelei word. Onrein geeste is eintlik vuil geeste wat nie pas by die normale nie. Dit is anders as die normale. En dit was verskriklik vir mense om so iemand in hulle geleedere te hê. Die Nuwe Testament praat van persone wat getuister is deur wat besetenheid genoem is, maar hulle is getuister deur ernstige siektes soos liggaamlik of geestelik, soos verlamming, blindheid, doofheid, verlies aan spraak, epilepsie, melankolie, waansin, en wie se liggame na mening van die Jode deur demone oorheers is. So vir iemand in daardie tyd om een van hierdie toestande te hê en as besete beskryf te word, was Jesus werklike uitkoms. En ons dank die Here vir wat in ons moderne lewe 'n taamlike verandering ondergaan het. Ek dink nie ons leer of ons lees meer so baie van mense wat besete is nie. Daarmee wil ek nie sê dat dit nie voorkom nie. Ons dank die Here dat waar dit wel sou voorkom, ons in die naam van die Here kan optree en die besetenheid bestraf, want dit is 'n boosheid wat oor die mens wil regeer. Kom ons wees goed vir mekaar. Kom ons praat met mekaar en ons help mekaar om buite hierdie wanbegrip wat dikwels ontstaan, uit te kom en mekaar met waardering en respek te hanteer. Onthou net, almal wat snaaks optree, is nie noodwendig besete nie. Daar's ander redes voor. Mense kan gehelp word en ons dank die Here vir die wetenskap waarin ons onsself bevind. Mooi dag vir jou.